Goeiemôre liewe gemeente, dis vir my baie lekker om vanoggend weer saam met julle te kuier. Daar's 'n gesegde wat sê 'n prentjie kan 1000 woorde vertel. En wat dit dan beteken is dat baie keer kan komplekse begrippe die beste gesê word in 'n prentjie. En baie keer kan 'n prentjie al hierdie honderde duisende woorde wat ons nodig het om dit te probeer beskryf, kan dit klaar sê. En dit in die eerste kerk hierdie wysheid was gesien, want die meeste mense in Jesus se tyd kon nie lees nie, kon nie skryf nie, so hoe weet hulle goed, hoe moet hulle omgaan, hoe volg jy Jesus? Is deur die kuns, deur die loodglas, deur die vensters, deur die prente. En geleerde mense sal vir ons sê, die stories wat ons vertel, is van die beelde wat ons sien. Is wat ons vertel. Nou ons nader nou die Kersseisoen, en is Advent, en ons sien gedurig deur prentjies van die Kerstyd. En ek wil vandag oor Maria praat. Is dit nie ironies dat Kersfees begin al hierso vroeg in Oktober? Ek kon nie glo, ek loop in die winkels en Jingle Bell en Rudolf die takblok wat begin te sing. Dit is verskriklik. En dan skop ons vir hom af met Black Friday. Nee, hier kan jy jou Kerskopies doen. En ek weet nie of julle gesien het nie, maar dit lyk soos 'n reisie, soos 'n go-kart, stamkar, wedren, soos wat jy koop op Black Friday. En jy gaan koop, want dit is die Here se geboorte wat ons gaan vier. Iets is verskriklik verkeerd. In Amerika sê hulle daar word 1.5 biljoen Kerskaartjies rondgestuur. En Hallmark verkoop hulle Kerskaartjies nou met die ware Kerskaartjies. Nou kyk, as iemand vir jou moet oortuig dat dit waar is, as jy dit nie weet nie, dan moet jy weet dis nie waar nie. En hoe lyk dit? Dis hierdie verskriklike mooi skoon tonele, geborduurde kombersies met goud en wit linne, en gewoonlik 'n koei of 'n donkie wat in 'n transe is by die geleentheid met die blinkste sterre. Dit was nie so nie. Want ek dink nie ons sal graag Kersfees wil vier met die beelde waarna ons werklik uitgenooi word nie. Ons weet dit was 'n vuil staal. Ons weet dat daar was nie plek nie. In die vroeë kerk is hulle nou Openbaring 12 lees van 'n jong dogtertjie wat angsbevange skreeu op die heuwels, wat 'n kind gaan baar, wat 'n septer gaan dra vir ewig, maar wat die draak gaan oorwin. Was ander beelde wat hulle baie keer geïnterpreteer het. Dis die verhaal en die uitnodiging waarna toe die Here ons uitnooi. Hoe het ons dit reg gekry dat die enigste gesprek wat ons oor Maria het, is was sy 'n maagd of nie? Is dit ons beheptheid met seks? Hoe is dit moontlik dat al wat ons sê, is wie sy nie was nie, en sy is nie? En terwyl sy hierdie ongelooflike titel gekry het as die moeder van God. Ek wonder hoe voel sy vandag om 'n karakter, baie keer 'n karikatuur op 'n boom of op Kerskaartjies te wees, wat eintlik maar die simbool van kommersialisering en hebsug geword het. Eerste kerk het ander prentjies gehad. En baie van die ikone, paar jaar na Christus, hulle het baie keer die engele geteken net as mense, want daar was 'n diep oortuiging dat Hebreërs 13 die waarheid is. Pas op, moenie die gasvryheid vergeet nie, want sommige van julle het na engele gekyk. Dat God kom deur mense, kom deur die alledaagse, die kleinste.
En dan het jy vir Maria met 'n beeld wat dit moet verskriklik moeilik wees. Hierdie boodskap kan haar lewe kos. Maar wat sê sy vir haar verloofde? Wat sê sy as sy teruggaan sinagoge toe? Dit kos haar kerk, dit kos haar godsdiens, inteendeel haar waggestraf. Wat sê sy vir haar pa, ma? Wat sê sy vir haar klein dorpie? Dit is ongelooflik ontwrigtend. Dit kos haar liggaam. Jou liggaam hou op om joune te wees, die dag as jy swanger word. Jy gee geboorte, jy gee lewe, daar's 'n nuwe lewe, sy is bereid om dit te doen. In te midde van dit wat gebeur, sê sy hierdie woorde: laat dit met my gaan volgens u woord. Let it be. Of 'n ander manier, ja, Here. Dit is ongelooflik moeilik. Maar sy lewe in 'n tradisie van mense wat geglo het, God sê ja voor die Rooi See. Wat God sê ja, wanneer daar geen kos in die woestyn is, en manna in 'n kwartas. God sê ja deur 'n wolkkolom en 'n vuurkolom. Dis die stories wat vertel word, dat daar 'n God is wat 'n oorweldigende ja in hierdie skepping het. Een van die mooiste psalms, Psalm 128 vers 4, stand in awe of God's yes. Hoekom begin ons met 'n nee? Hoekom is dit die moeilikste ding vir die mens om te kan glo daar's 'n oorweldigende ja in hierdie skepping, in God en ook in jou hart en in jou lewe? Hoekom is dit dat die kerk leer jou net om nee te sê? Jy kan nie dit doen nie, jy moenie dit doen nie. Ons doen nie dit nie, ons glo nie so nie. Hoekom vertel ons die Bybel se storie van Genesis 3 af, die sondeval? Dis waar ons begin. Hoekom sê ons dat ons is in sonde gebore en ontvang? Dis nie die waarheid nie. Jesus vat 'n kind en dan sê so lyk die koninkryk van God. Sê nie so lyk sonde nie. Hoekom is dit as God die skepping maak, dan moet hy 6 keer sê, dis goed, dis ongelooflik goed. Dis nie, dis goed maar, dis goed as. Dis net, hier's 'n ongelooflike ja, dis ongelooflik. Die Mosaïek stam, wanneer daar oortredings plaasvind, sien maar 'n jong man het iets gesteel, dan bring die ouderlinge hom bymekaar en dan sit hulle in 'n kring. En vir 30 dae sê hulle vir hom die volgende: jy is 'n goeie mens. You are a good man. Vir 30 dae. Dit beteken nie, hulle sê die oortreding is reg, dit maak nie die oortreding reg nie. Maar hulle verstaan iets van 'n ja van God in ons lewe. En baie keer is daar 'n totale afwesigheid van 'n ja binne ons. En dan gryp ons na oppervlakkige ja's hier buitekant, maar dit werk nie vir ons nie. Want Jesus se woorde, soos jouself, die enigste antwoord en die enigste ja wat ek kan sê, en ook nee in hierdie wêreld, behoort vanuit 'n diep ja te kom. Dink vir 'n oomblik, nee, as jy vir 'n ou vra, so watse posisie speel jy? En so die kerk maak. Sê wel ek is nie 'n heel agter, ek's nie 'n vleuel nie, ek's nie 'n senter nie. Sê maar, okay, wat speel jy? Ek's nie 'n haker nie. Ek het nog nooit gehou van hakers nie. Weet jy hoe gevaarlik is 'n haker? Ek sal nooit in my lewe haker.
Is geen wonder, dit is so oninteressant nie. Wie wil so lewe hê? Kyk wat sê Richard Rohr. Hy sê, many of us were taught to say no without the deep joy of a yes. We were trained to put up with the dying in aanhalingstekens, and just to take it on the chin. Saying no to the self does not necessarily please God or please anybody. There's too much resentment and self-pity involved. When God, by the love and freedom, can create a joyous yes inside of you, so much so that you can absorb the usual no's, then it is God's full work. The first might be resentful dieting. The second is a spiritual banquet. Ek wil hê ons moet kyk na Maria en hoe Maria sy hele lewe na 'n ongelooflike feesmaal toe gaan. En kom ons kyk vir 'n oomblik net, maar hoe sê sy ja? In die eerste plek sy verken. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kan beteken. Sy sit en dink, maar hoe kan dit wees? Kan dit waar wees? Hoe gaan dit uitwerk? Sy is ten volle mens. Maar sy laat nie toe dat haar vrese, haar onsekerheid, haar reputasie, haar ambisie die besluit te neem nie. Sy kom agter dit is daar. Maar die Bybel sê sy oordink dit. Een vertaling sê sy hou dit in haar hart. Die Engels sê she pondered. Is nie 'n passiewe niks of 'n wegkruip of 'n stilte tegniek wat sy gou doen. Sy is ernstig met dit wat sy voel en wat sê dit vir haar. Sy maak erns met dit wat sy hoor en wat sy haar lewe lank nog gehoor het. En sy bring dit na binne toe. Is dit nie ironies nie? Sy is in 'n sinagoge, almal is teen Herodes. Hulle sing liedjies dat hy moet val. Almal is teen Geyser Augustus. Hulle sing liedjies, hulle bid. Dis alles daar buite. En dis die groot gevaar van godsdiens nie. Jy kan sulke wonderlike goed glo. Nee, is alles al buite. Maria sê nie eers nie, ons sinagoge glo in hierdie ding, hoor wat jy nou praat, nee. Soort van hoorie, wat sê dit binne my? En wat het dit met my te doen? Kyk, en hier is die probleem met stories wat ons vertel. Ons vertel ander mense se stories. Kersstorie is nie iets wat daar gebeur het, daar ver, en ons raak sentimenteel nie. Dat jy een of ander voordeel kry oor iets wat ergens gebeur het nie. Dis die uitnodiging om ten diepste 'n verhaal te vertel wat in jou gebeur. So die woord advent beteken eintlik kom, en die ou kerk het voorberei vir dae voor dit om te sê, kom ons leer net, dat Christus kan kom, want hy kom nou na jou toe, en hy kan nou in jou gebore word. So Maria, sy verken, wat beteken dit? Kyk, dis 'n roeping, nee. 'n Roeping het nie te doen met enige kwalifikasie nie. Weet jy hoekom? Want God het al lank al ja oor jou gesê. Daar's nie iets wat jy hoef te doen nie. Dis nie Maria wat sê, hoorie, ek het
Harvard gesacrifice, ek het teologie gaan swaar, daar's 'n wonderlike plan vir my lewe. Is geen wonder die Here roep haar nie. Of sy's 'n kind. Sy's totaal onbevoeg vir hierdie ding, heeltemal. Inteendeel, dis hoekom so min dit sal glo, as jy kyk wie sy werklik is, hoe bang sy is, waar sy is, wat sy behoort te glo. Enige roeping het te doen met die erns wat ek maak met dit wat ek voel en hoe God na my lewe toe aanhoudend aan mekaar kom. In die tweede plek, wat met Maria gebeur is, sy verken nie net nie. Sy erken goed in haar. Dis soos die klik. Ja. Nou moet jy weet, vir 400 jaar praat die Here nie. Dis tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. In 'n Jood sou God se stem noem bat kol, wat beteken dat daar's net 'n ekko. Daar's 'n sagte agtergrond. Maar iets in haar skuif. En sy begin te sien waar sy is, en sy begin te sien waar God is. Wat sê sy? En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here. So wat sy sê, hier is ek. Die Hebreëse woord is hineni. Hineni. Dis nie, hier is sy nie. Here, hier sy. Die jong bang meisietjie. Of hier is sy, die verloofde van. Dis iets anderster dan, wat jy, hier is ek. Kyk, sy antwoord die eerste vraag in die Bybel, wat is, waar is jy? Dis nie geografiese inligting, waar is jy? Hier is ek. Weet jy wat is gebed? Gebed is eintlik 'n uitkenningsparade. Kom aan, wys jou ware self asseblief. Don't be tempted to role play before God when you pray, says. Wat kom nie? Gee ek my godsdienstige self vir die Here? Gee ek my aanvaarde sosiale self? Met enige selfonthulling, as jy kan kom by die plek wie jy werklik is, dis waar God inkom. Jy gaan God, al voel hy, hoe lank afwesig, jy gaan hom dadelik kry. Enige plek waar God inkom, is die direkte resultaat selfonthulling. Ek sien wie ek ten diepste is. Dis 'n klein dogtertjie wat sy opgee. Ek is nie daai klein dogtertjie nie. Of my reputasie, dis die groot laat gaan. En jy sien net wat is. En dit bring haar by 'n ongelooflike plek, sy herken. So as ons sê, dat dis wat die Heilige Gees doen, hy sal jou herinner. Dit beteken jy moet dit weet, of jy weet dit, en hy vat jou net terug na dit toe. So die groot ding wat met jou gebeur, hierdie oorweldigende ja van God, is al lankal daar. Jy gaan dit herken. Dis niks niets nie. Hier is nie 'n storie van 'n engel wat 'n visioen het, en daar buite sy gaan werk na dit toe, sy gaan, nee, dis 'n diep innerlike ervaring, en daai ervaring connect nou al die dots. Ja. In die eerste plek, die engel word vir haar duidelik. Sy kom agter, maar hierdie is sy herken die engel. En weet jy wat, hierdie is die engel van die Here. En dan in die storie is daar Dawid, daar's Jakob, Elisabeth. En sy sien, ja
Sy erken die groot prent. Kyk, want hier's die probleem. Dat enige ontmoeting met die Here neem jou nie net na diep erkenning om te kan sê, oor die God is so en God het dit vir my gedoen en ek doen nie meer dit nie. Dit neem jou na 'n groter verstaan van waar jy inpas in hierdie wêreld, in hierdie skepping, en wat God verlang om deur jou te doen. Dis wat die woord bekering beteken, metanoia, meta groot, noia denke. Ek hou op om te vlieg 2 meter bo die aarde en ek sê, hoorie, dis die wêreld. Ek trek terug. So like Google Maps, ek love it. Jy sê onder, dan gaan jy uit, dan gaan jy uit, en dan gaan jy uit, en dan gaan jy. Kyk, jy's ook deel van dit. So haar lewe, haar verstaan, die herkenning, is net, hoor die dinge gaan vir my uitwerk. Ek en Josef gaan nog 'n huisie by die see hê, die Here gaan ons bless. Weet jy, dit is net fantasties hoe dinge nou uitwerk. Ek wonder, is dit wat God van my vra? Ek pas in 'n baie groter ding as my klein lewetjie. En as hy dit erken, en dis hoe ons stories moet vertel, dan maak sy dit bekend. So die woord beken in die Bybel word ook gebruik vir seksuele gemeenskap. Adam het Eva beken. Dit is ten diepste die mees intiemste ervaring word in woorde omgesit en word 'n narratief. En sy doen dit. En dis ten diepste 'n ervaring van liefde. Soos 'n troue. Ek sê altyd vir die couples wat ek trou, oor asseblief, as julle die ringe aansteek, dan gaan julle nie nou resitasies opsê en, maar ek wil jy moet sê, maar sê uit jou hart uit, dis die oomblik daai, dis wanneer dit gebeur. Ek gaan getrou bly. Ek is daar, dis die wel, dis die oomblik van die verbond. Sê dit uit 'n plek uit. Want wat doen jy? Jy sê ja na die oomblik. Ja, ek sê ja vir jou. Maar weet jy wat beteken dit? Dan sê jy nee vir so 'n klomp ander goed. Elke wysheidsleraar deur die eeue sal vir jou sê, jy kan nie nee sê voordat jy nie weet wat dit is om ja te sê. En ek wil jou vandag vra, waarvoor sê jy ja? Of maak ons soos met ons kinders, as hulle jou iets vra, weet jy nie nou nie, kom ons kyk wat gebeur, miskien later, doen ons dit. Verwag jy dat, regtig dat net op 'n Kersete of goed, Kersfees spesiaal moet wees? Die boodskap advent, hy kom, hy's nou in jou ontwrigting. Hy's daar. As 'n storie wat Jesus vertel van 'n regter en 'n weduwee wat kom en dan sê sy, gee vir my. Dan sê ek sal nie. Dan kom sy weer, dan sê sy, gee asseblief vir my, ek het dit nodig. Dan sê ek sal nie. Dan hou sy so aan dat die regter later sê, okay, ja, vat dit nou maar. En dan sê Jesus, as jy bid, hier's 'n les oor gebed. Dink ons regtig God is die regter? Dink ons regtig dat jou nagging, en as dit sterk genoeg is, draai jy God se arm? Nee. Jy's die regter in hierdie storie. En God's die weduwee. En God kom aanhoudend aan mekaar, maar dis ons oorweldigende nee, wat dit nie kan laat gebeur nie. En in gebed, en in diep gebed,
sal jy inval soos Maria. Dis presies Maria se storie. Sy oordink dit. Sy's besig met God, sy verken dit. Iets gebeur ten diepste dat daar op 'n oomblik, laat dit wees, Here. Laat dit gebeur. Maria se ja is die kern van Jesus se geboorte. Maria se ja bring Jesus aarde toe. Mag jy in hierdie tyd ervaar hoe jou ja die Here in jou lewe bring. Kom ons bid daarvoor. Here, baie dankie vir prente en 'n prent van Maria wat weerloos, wat bang, wat soveel op die spel is, en dat dit so ons lewe is. En dit ons so maklik en so baie nee sê. Ek wil bid dat ons in hierdie tyd ons lewens lank genoeg sal vashou in U, in gebed, in 'n diepe nadenke, dat ons U ja kan hoor. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe gemeente, dit was vir my lekker om by julle te wees. As jy nie te haastig is nie, geniet 'n lekker koppie koffie of tee. En dan as jy graag saam met iemand wil bid, die klipkerkie is beskikbaar. En dan sal ook mense wees as jy met iemand wil praat. En dan nooi ek jou sommer uit na die formasiereis. Jy kan net op die web gaan. As jy hierdie week bietjie meer wil dink, wil reflekteer oor dit waar ons vandag gepraat het, is jy baie welkom. Ja, en baie geseënde Kersfees vir julle. Mag hierdie feesseisoen vir julle wonderlik wees. Lekker dag.